Hallo vriende en baie welkom by vandag se oordeenking. Het jy al ooit voor 'n situasie gestaan waar jy gedink het, hierdie is die einde van die pad, hier is eenvoudig geen uitweg nie? Ons almal loop onsself soms vas teen die mure van ons eie menslike beperkings. Vandag kyk ons na die wonderlike waarheid dat God nooit deur ons omstandighede of ons eie menslike beperkings ingeperk word nie. Ons skrifgedeelte vir vandag kom uit Lukas 18 vers 27 wat soos volg lees. Daarop sê hy, wat vir die mens onmoontlik is, is vir God moontlik. Om hierdie woorde van Jesus histories reg te verstaan, moet ons kyk na wat net voor hierdie oomblik gebeur het. Jesus het pas klaargemaak met 'n ryk jongman wat hartseer weggeloop het omdat hy nie sy rykdom wou prysgee om Jesus te volg nie. Op grond van die ryk jongman se reaksie het Jesus die volgende stelling gemaak: Hoe moeilik is dit tog nie vir mense wat ryk is om in die koninkryk van God te kom nie. Dit is makliker vir 'n kameel om deur die oog van 'n naald te kom as vir 'n ryke om in die koninkryk van God te kom. Die disippels was diep geskok oor Jesus se uitlating. In die Joodse kultuur van die eerste eeu is rykdom gesien as 'n direkte bewys van God se seën en guns. Die mense van daardie tyd het geglo dat as iemand die koninkryk van God sou ingaan, dit juis 'n ryk, wetsgehoorsame man sou wees. Toe Jesus dus sê hoe moeilik dit vir 'n ryke is om gered te word, het die disippels moedeloos gevra, wie kan dan gered word? Hulle het vasgekyk teen menslike vermoëns, rykdom en sosiale reëls. Jesus skuif egter die fokus heeltemal weg van menslike krag na God se almag. Die Griekse woord vir onmoontlik wat hier gebruik word, dui op iets wat totaal buite die bereik en mag van die mens lê. Jesus wys vir hulle dat redding en die oplossing van ons grootste krisisse nie 'n menslike projek is nie. Dit is 'n goddelike werk. God is nie onderworpe aan die reëls van ons logika, ons beperkte hulpbronne of ons omstandighede nie. Waar ons doodloopstrate sien, sien God geleenthede om sy krag te wys. Hier is 'n skriftuurlike feit om onsself aan te herinner. Ons onmoontlik is God se beginpunt. Reg deur die Bybelse geskiedenis sien ons dat God juis kies om kragtig te werk wanneer die mens aan die einde van sy eie krag en opsies is. Dink aan Abraham en Sara wat op 'n hoë ouderdom 'n kind gekry het, of die Israeliete wat vasgekeer was voor die Rooi See. God het nie perfekte omstandighede of blink menslike planne nodig om sy doelwitte te bereik nie. Niks kan sy raadsplan vir jou lewe stop nie. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat U soveel groter is as die omstandighede waarin ons onsself vandag bevind. Ons bely dat ons so dikwels vaskyk teen ons eie beperkings en dink dat daar geen hoop is nie. Vergewe ons waar ons vergeet het wie U is. Ons bring vandag elke situasie wat vir ons menslik onmoontlik lyk na U toe. Ons plaas ons geloof in U almag en kies om te rus in die wete dat niks vir U te moeilik is nie. Wys U krag en gee ons die vrede wat alle verstand te bowe gaan. Ons vra dit in die magtige naam van die Here Jesus Christus. Amen.